Goeiemôre, good morning. Ja, 'n hartlike goeiemôre. Baba Hyroxie. Ja nee, kyk, julle gaan vir die foreseeable future hierdie bandjies aan my arm sien, so Laat raak ek net gewoond. bietjie van nader Nee, kyk. kyk, Sjoe. ek sal vir jou mooi wys hier. Mag ek een van hulle kry? Nee, hulle kan nie af nie. As ek Ai. hulle wil afhaal, moet ek hulle afsny and I'm not ready to do that yet. Maar kon jy nou nie vir jou kleur kies nie? Moes jy toe nou alles vat? Nee, verstaan, ek kan vir jou verduidelik presies hoe. Ek doen dit na die show. Dit is die middel van die week en ons hoop julle is gereed om saam met ons die dag aan te pak. Ons is definitief gereed om die dag aan te pak, maar 'n Hyrox sessie. Halala. Ek dink nie ek is so ver gevorderd nie. Hoor, ek sal maar net hou by 'n draf sessie. Goed, maar Ras kan my dalk daarmee help in die toekoms. Nou ja. Ek gaan vir julle vertel waarna julle kan uitsien vandag met die jagseisoen wat goed op dreef is. Gesels ons met Dr David Hymes oor bosluiskoors en hoe om jouself in die bosveld te beskerm. Die 13-jarige hengelaar Zandré de Beer maak geskiedenis met 'n 180 kg bronshaai en hy skakel saam met sy pa in om meer oor hulle rekord te vertel. Ons hoor ook saam met Raymond Skinner en Luciano Zuppa meer oor die nuwe Peter Pan Junior produksie by People's Theatre en PC Vermaak kuier by ons met sy nuwe enkelsnit Blom. Volgepakte show, né? En julle blom weer soos altyd. Jy ook. Dankie. Pragtig. Ek wil net vra, wat gaan hier aan? Ag man, ek weet nie. Ek is dan's ek gepleister. So hempie vasgeplak. Ja, Ai, nee, dan. wat ek kan nie Toe maar, naaldwerk ek doen nie. help So jou. ek plak hom met 'n Ons noem dit mos in die industrie 'n gaffer tape of 'n Ja. Nee, wat so word ek aan mekaar gehou en by mekaar gehou vanmôre. Ons sal hom hou vir in geval ons jou mond moet toeplak, maar goed, ek Is stop dit, eers maar hy is daar. heeltemal te klein vir my mond toeplak. In elk geval, Ja, kom, versamel julle gesels. munte, dames. Nee, daai stokperdjie is vir my hopeloos te ver buite my lewenstyl beperkings. Het jy al seels en sulke goed versamel? Nee. Nee, dis bietjie bo ons firma plek. Ja nee, kyk. Dis wat ons gaan Het sien. jy En al? dan moet ek nou toeplak. Het jy al? Versamel jy goedjies? Ek het seels versamel in die laerskool. Ag, cute man. Maar Pieter. ja, toe het dit nou maar gegaan en ek weet van vriende van my wat wel muntversameling doen. Maar as hulle met my gesels, is dit soos boor my kop, want dis 'n ander wêreld. Klink baie interessant, maar 'n heel ander wêreld. Maar hoekom ek wil gesels daaroor is, luister gou hier. Die Suid-Afrikaanse munt het pas 'n splinternuwe muntreeks wat die grens tussen betaalmiddel en fynkunstoets bekend gestel. Die reeks, genaamd die Afrika reeks, gebruik 'n baie spesiale hoë relief tegniek wat munte in 3D kunswerke met ongelooflike fyn detail omskep. Die eerste spogwerk in hierdie reeks is die jagluiperd, en dan wat hierdie munt besonders maak, is dat hierdie ontwerpe op die werk van die baie bekende, wêreldbekende Suid-Afrikaanse beeldhouer Dylan Lewis gebaseer is. Die munte beeld verskillende fases van die jagluiperd se jagproses uit. Kan jy nou net dink hoe fancy moet dit wees? En danksy die hoë relief tegniek staan die beelde so ver uit dat die munt amper soos 'n klein kunswerk of 'n beeldhouwerk lyk. Die reeks is in goud en silwer beskikbaar, ja. Dis nou nie soos die R5 nie, is apart. Hierdie kant, daai kant, daar's 'n. En is selfs daar is selfs vir meer ernstige versamelaars ook 'n baie spesiale stel wat 'n goue munt met 'n miniatuurbeeldjie wat presies soos Lewis se oorspronklike kunswerk lyk, kombineer. Hoe is daai? Ek dink dit is fantasties dat ons Suid-Afrikaanse kunstenaars, en ek weet hy's wêreldberoemd, maar ek dink die feit dat ons hom nou vier op hierdie manier is verskriklik interessant. Dit is nie dat jy nou 'n galery moet besoek om sy kunswerke te sien nie. Jy kan dit, as jy dit nou kan bekostig, op 'n munt kry. Klink dit fantasties. En ek dink alhoewel ons nou in 'n digitale era is van bankwese en so, 'n munt sal altyd daai tasbare ding wees. En ek dink dit raak nou al hoe meer gesog, dink julle nie? Dat die munt nog steeds sal voortgaan om so iets bekend te stel, beteken dit mos dit sal seker altyd in sirkulasie bly. Geldjie. Veral wat nalatenskap, dink ek, ook betref, jy weet, van 'n spesifieke persoon of dalk 'n land ensovoorts, daai erfenis. Maar ek het nou probeer dink tydens hierdie gesprek, wat het ek versamel? Jy weet, want ek dink enige iemand het dalk iets in hulle Ek het al storie. ietsie versamel. Ek sou sê serieus is die naaste wat ek daaraan gekom het. Nou besit ek nie meer 'n CD-speler nie, maar hulle is nog steeds in 'n houer daar in 'n stoor. Ja, ek versamel nogal en dit is nogal interessant dat ons 'n bietjie Bandjies, later Hyrox Hyrox bandjies. bandjies eerstens, maar op 'n ernstiger noot, dis interessant dat ons nou later met Luciano en Raymond gaan praat van die teaterproduksie Peter Pan Junior. Ek hou 'n program. I absolutely Oh, you love it. love a program. Vir al daai groot musiekblyspele by soos Montecasino of Dis daai tipe oulik. ding. So dit is vir my baie lekker om daai programme te versamel en kyk jy na die rolverdeling I en die was there. produksie. Ja, presies. Beslis. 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 Marilyn Monroe was born in 1926 and she remains one of Hollywood's most enduring icons, and she's celebrated for her cinematic legacy and profound cultural influence. I don't think anybody can sing Happy Birthday without thinking she of that does. That she did for Mr. President. So to mark what would have been her 100th birthday, a spectacular Marilyn Monroe lookalike gathering took place in the heart of Palm Springs. Over 1,000 fans donned her signature blonde wigs, flowing white dresses, and cat eye sunglasses, with many carrying martini glasses to complete the legendary look. The primary goal of the event was to officially break the Guinness World Record for the largest gathering of Marilyn Monroe impersonators. Ek het onlangs hierdie storie ook gesien en bietjie die video's gesien van mense wat van oral oor, soos daar was mense van Australië, mense van Londen, Engeland, like just people from all over the world coming to Palm Springs, which was one of her favorite places apparently, to come and do this competition. People that had saved for years to be part of this Guinness World Record. I think it's really special, and to do it on what would have been her centenary big birthday, I think that's amazing. Dit is amazing dat iemand soos daai na soveel jare nog steeds hierdie ikoniese beeld dra en dat mense generasies daarna nie van haar fliekse goed geweet het seker nie, maar as iemand net een keer vir jou sê, jy het nogal 'n Marilyn look aan jou. Rosie, nee, wat ek sien. Dis dalk die blonde hare. Dis seker Ek net dink as jy dit is my blond. Daai happy birthday soentjie so waai. Luister hierso, jy het dit heeltemal verkeerd. Dis Jen and Reese. Oh, Jen and Reese, sorry. Strictly. Kry dit reg. Strictly. Ah, okay. Ja, maar ek dink net dat sy het nie lank gelewe nie. As mens kyk na hoe jonk sy was toe sy oorlede is, is dit regtig net verstommend dat sy so 'n ikoon geword het en mens dink wat sou gebeur het as sy langer gelewe het. Like there would have been so much more to her. Ek wil eintlik verder gaan en sê legende status, nê? Ja. En ek dink dis altyd, ek dink daai is 'n duidelike bewys, mense wat begin om soos daai spesifieke individu aan te trek en hulle na te boots en dies meer. Dink julle ons het nog legendes soos daai deesdae, hè? Dink julle daar is in die moderne era, in die verby 2020 of sê 2000, die nuwe millennia, sulke ikone? Ja. Ek gaan sê Lady Gaga. O, dit is 'n great een. Baie Dit is 'n goeie great voorbeeld. een. Ek kan eintlik nie aan iemand dink nie. I can't think of someone that's going to have such a massive cultural impact across races, generations, genders, all of those things. I mean, it's next level. So ek weet nie of daai persoon Dis al 'n moeilike gebore een. is Ek nie. meen, daar is net een Mike Jackson, daai Michael Jackson, daar sal ook net altyd een Freddie Mercury wees. En dit raak al hoe moeiliker om daardie naampies te noem. Maar nou ja, van ons drie legendes hier by Goeiemôre, Good Morning. Bly net waar jy is. Ons gesels net hierna met Dr. Hyams oor bosluiskoors. Ons maak musiek en ons gaan ook teater toe, so jy beter nie weggaan nie. Bly net waar jy is.